Hierdie sport het definitief 'n groot impak op die kinders en op die gemeenskap. Dis hoekom as geleenthede daar geskep word, ons gryp dit aan met twee hande. Hulle golf raak net beter en beter en beter. Die talent is daar. En die liefde vir die sport is daar. Sir Pass Development Program is gestig in 2022. Die stigter is Jos Bezuidenhout en hy het die program met 10 kinders begin. Hulle het toe begin om die kinders te leer op 'n rugbyveld en daar by Sir Lowry's Pass, en hulle het my toe genader einde 22 om te vra of ons nie deel sal wees met hulle ontwikkeling en die opbou van hierdie jong kinders om golf te speel. Dit het amper 'n jaar en 'n half, amper 2 jaar gevat. Toe in 2024 het een van ons members met die naam Brigitte Fraulich, haar man, hulle is van Duitsland af en die man was gediagnoseer met kanker en hulle toe besluit in plaas van om 'n duur begrafnis te hou, gaan hulle liewerste daai geld gebruik om vir ons te skenk. Hy skenk die geld aan Somerset West, maar hulle moet dit vir 'n baie goeie doel aanwend. Dit is deel van hoe hulle vir hom kan onthou. Hulle het vir ons R55 000 gegee, wat 'n ongelooflike bedrag is. Somerset West het toe vir ons gevra wat die behoefte is. Hulle het gesê ons het 'n tweede set klere nodig en hulle het ons kinders aangetrek van kop tot toe. En ons Somerset West se embleem op ons T-shirts gesit het, sodat ons die persoon onthou, op ons kinders kan onthou, van ons ouers of gemeenskap kan onthou. As indien hulle vra waarvan ons geld gekry het, dan kan ons wys die embleem van Somerset West Golf Club. Die members het almal besluit dat dit is 'n fantastiese idee en ek het ongelooflik hoeveelheid mense gekry, lede wat vir ons golf equipment gebring het en ons het alles so gegee vir Sir Lowry's Pass. En alles wat hulle nie gebruik het nie, het hulle vir Piketberg ook gegee. In Oktober wou hulle graag 'n golfdag gehad het. En ek wou toe sê, maar waarvoor gaan hulle dit gebruik? Toe het hulle besluit, hulle wil graag vir 32 kinders die kans van 'n leeftyd gee om op vakansie te gaan. Die golfdag was absoluut ongelooflik. Ons het besluit om dit amper soos 'n pro-am te maak. 32 development kinders gehad, 32 vriende of ouers, 32 van ons league spelers en dan Somerset West lede. En dit het ongelooflik gewerk. Die golfdag was fantasties. Wat vir my baie geraak het is die geduld wat ons golfspelers het en hulle is excited ook om met die juniors te speel. Dit was vir my net pragtig geweest. En die juniors het pragtig, hulle het die mas opgekom om met die seniors te speel. En ons het 'n fenominale bedrag van R65 000 bymekaar gemaak. En hulle gaan van die 1 Desember tot die 6 Desember hierdie jaar met 32 kinders Oudtshoorn toe, waar hulle die Cango Caves gaan besoek, die Ostrich Farms. En dan gaan ons hulle 'n bietjie garden route wys en so tussenin gaan ons 'n bietjie golf speel. Hulle speel op Oudtshoorn 'n golf en hulle speel op George Golf. En is elke golfer se droom om te reis en op 'n goeie baan te speel. All the parents and friends from the development, gee vir hulle lekker hande. I want to thank Jos, our coach. You make us very proud. And I think not us, the whole Helderberg sees your work. And Walter, I just want to say, this is our biggest event. That's our first event with Somerset West. Walter became like a father to us, and we never ever dreamed of this thing that come true, but it's like a dream come true. And this is something that will be remembered for years to come, because I just feel that our youth is our future. Thank you so much. Thank you, Walter. Sir Lowry's Pass het nou al 8 kinders wat in die development program van Western Province is. Wat fantasties is en hulle golf raak net beter en beter en beter. Ja, en die kinders sien uit, hulle het 'n visie, hulle is doelgerig, hulle wil ergens kom en hulle is geniet dit en hulle is baie dedicated. Veral ons WP Foundation Squad, hulle doen dit nie net vir golf nie. Hulle wil, jy kan sien, hulle is gerig, hulle wil golfers raak. Hulle gaan toer oor die land, so hulle is blootgestel aan, jy weet, al die kompetisies en so aan. So dit gaan net verder en verder. Ons wil tot by 30 kinders kom vir Sir Lowry's Pass. Die talent is daar en die liefde vir die sport is daar. Okay, ladies and gentlemen, our winners today. Die eerste is Lourie's Pass Development Golf Day. Can I have a drum roll, please? On 94 points, Mr. Peter Nettleford, Suzanne Christian, Jaden Jansen en Regan Arends. Jaden gaan net gou ietsie sê. Ek maar net dankie sê vir almal wat hier uitgekom het vandag. Dankie aan die Here dat hy alles vermoond maak vandag. En ja, dankie Salori Spas en dankie vir alle sponsorships en geniet julle aand weer. Yeah.